Dag sê geliefdes, dit is my voorreg om vir u so 'n kort stemboodskapie te stuur soos wat ons die Sabbat ingaan. 'n Mens begin gewoonlik 'n Sabbat openingsboodskapie met die woorde soos ons stil word voor die Here, maar skielik besef ek dat die meeste van ons was in werklikheid baie stil hierdie hele week gewees. Ons is nou al vir 8 dae gebind in ons huise vir 'n virus wat die potensiaal het om 'n hele samelewing ten gronde te rig. Vir baie van ons was dit dalk 'n baie goeie tyd om dit in en om die huis te doen waarvoor ons dalk net nooit tyd het nie, en dit is goed so. Maar tog aan die ander kant is dit ook die tweede Sabbat wat ons nie as 'n groot gesin kan saamkom in aanbidding nie. En ek weet nie van u nie, maar ek mis dit. Dit voel vir my dit is net waar ek moet wees op die Sabbat. My hart word aangeraak as ek oor die foon met gemeentelede praat en hulle my vertel dat hulle ook die kerk mis en dat hulle hulle medebroers en susters mis. En ja, ons is 'n gesin en ons moet mekaar mis. En net die feit dat ons deur omstandighede gedwing is om nie kerk toe te kan kom nie, laat ons skielik die belangrikheid en die noodsaaklikheid besef om wel saam te kom in aanbidding. Iets wat ons nie altyd besef voor dit eers van ons weggeneem word nie. Daarom wil ek u as gemeente uitnooi om werklik stil te word soos wat ons hierdie Sabbat ingaan. Kom ons besef, ons word nie net stil nie, maar ons word stil voor 'n groot en 'n magtige God. Die Sabbat bring ons in die kragtige teenwoordigheid van ons Skepper en Verlosser wat hierdie tyd van die skepping afgesonder het om by ons te kan wees. Ons in sy teenwoordigheid te bring en met sy liefde te verkoop. En mag ons stil word en nie toelaat dat omstandighede en vrese daar buite ons beroof van God se vrede en rus wat hy vir ons beskik het nie. Soos wat hierdie virus ons afgesluit het van ons geliefdes en ons samekomste, moenie dat dit ons afsluit van ons God en sy teenwoordigheid nie. Kom ons spandeer tyd met hom in sy woord en mag sy liefde ons harte saambind, al is ons nie by mekaar nie. Mag Jesus u oppas en styf vashou en mag sy wonderlike Sabbat ten spyte van omstandighede in ons harte inspoel. Ek is lief vir u elkeen en ek mis u en ek bid sy seën op u en u families neer. Amen.